arme Albert het nie 'n maklike keuse gehad nie. Dalk moet mesie sê arme Albert nie, want dis 'n voorreg om drie sulke wonderlike meisies te hê om van te kies. Maar net soos wat dit klink na 'n ideale situasie, is dit nogal uitdagend. Want wie kies jy? Ek moet sê, ek dink Albert het 'n wonderlike keuse gemaak en ek dink Hilde Marie is 'n sprankelende, liefdevolle mens en wie weet wat die toekoms vir hulle inhou. Hulle het nou gegaan om Hilde Marie se ouers te ontmoet en ek sou sê Albert het seker sy beste voetjie voorgesit want hy hou baie van haar. Toe ons daar wegry, toe kan ek sien beide Albert en Hilde Marie het beslis 'n sprankel in die oog.